Andre, vandag gesels ons bietjie oor virussiektes en aardappels. Nou, ek het nog nooit 'n aardappel sien nies nie. So hoe word virusse oorgedra tussen aardappels? Gerrit, virussiektes word oorgedra deur suigende insekte. En die belangrike suigende insek is plantluise. As die plantluis op die blaaroppervlakte gaan sit en hy penetreer die blaaroppervlakte, dan word virussiektes oorgedra in die plant. Twee belangrike tipe plantluise is die aardappel plantluis en dan die groenperske plantluis wat die virussiektes oordra aan aardappels. So, wat is die belangrikste virussiektes waarvoor boere op die uitkyk moet wees? Gerrit, die twee belangrikste virussiektes is die PVY virus, dis jou eie virus, en dan 'n rolblad virus. Beide die virus het 'n negatiewe effek op jou opbrengs. So indien die boer nie virussiektes beheer nie, dan kan hy 'n finansiële verlies ly. En hoe gaan 'n boer dan nou te werk gaan om hierdie virussiektes te beheer? Gerrit, dit is verskriklik belangrik dat jou aardappelkweker gesertifiseerde saad koop. Gesertifiseerde saad is risikobestuur. En dan die tweede gedeelte is die boer moet in die lande stap en hy moet kyk of daar enige plantluise teenwoordig is, dan kan jy dit beheer, chemies beheer. Hy moet asseblief sy opslag aardappels beheer van die vorige jaar, en want dit is 'n bron van infeksie. Saadkwekers, sodra daar virusvlugte is, dan moet hy sy plant loof doodmaak en hy moet dit doodhou sodat daar nie hergroei is en dat sy plante blootgestel is aan infeksie nie. Andrea, dit is nou alles praktiese raad wat 'n boer op die plaas kan toepas, maar as ons nou kyk na 'n chemiese program, wat sal dit behels? Gerrit, 'n chemiese program om 'n luise te beheer is dat jy gebruik maak van verskillende mode of actions of metode van werking, en dit is 'n kontak en sistemies wat jy voorkomend spuit, en dat jy ook op die etiket se aanbevelings bly. Dis baie belangrik. By Bayer het ons drie produkte met die naam Confidor wat in die voortoe gedien word, Biscaya wat 'n lekker sterk uitklop aksie het en sistemiese werking, en dan het ons Movento wat 'n baie sterk sistemiese aksie het wat jy opwaarts en afwaarts werk in die plant. So om saam te vat, om jou plantluise te beheer, beheer jy virussiektes in jou aanplanting. Andre, baie dankie.